Heere God, ik denk niet altijd ons besef wat ons zing. Dit dring tot ons dier wat die goed is wat ons belei en getuig en spreek oor onszelf en oor ons leven en sê van u nie. Heere, om te sê ons is bereid om uit die boot uit te klimmen en op die water te loop, al is die water hoe diep, al is die storms hoe groot, Heere, dit is groot stellings om te maken. Maar Heere, ons weet, U is een goeie God en U is een getrouwe God en U is die een wat ons hand vat. En als ons samen met U loop, dan kan ons op water loop. Al is die storm groot en al is die water diep. Heere God, so vanochtend wil ons bij U voeten komen sit en ons wil vragen. Heere God, praat met ons. Soos ons gesing het met I Surrender. Speak to me now. Praat met ons, Heere, laat ons U hoor. Maar Heere, dat het nie net by die een oor ingaan en by die ander oor uitgaan nie, dat het diep in ons gedagtes tref en diep in ons harte een leeplek kry. Heere, so dat het wat ons hoor vandag gesien sal word in ons denken, in ons dade. Dit is my gebed, Heere, in U naam alleen. Amen. Gesien het, vanochtend begin ons met een nieuwe reeks boodskappe, een reeks oor, daar moet meer wees as dit wat ons tans beleef, dit wat ons leef. En hierdie reeks, het die Heere op my hart geleef en nou vir hierdie oomblik en tyd, want ek het begin beleef dat die mense om my, en die mense wat ek sien, en die mense wat ek mee kontak het, en die mense wat my praat, sy skouwers al meer hang, dat ons al meer afkyk en al minder opkyk. En het het my die diepste getref, hierdie ding, wat bezig is om te gebeur, hierdie teen neergedruktheid, hierdie neerslachtigheid van soveel mense. Toe iemand vir my in die week gesê het, maar Johan, ek sien het by jou. Jy loop so. So my gebed vanochtend is nie net vir my nie, maar vir jou ook. Is dat in hierdie reeks, dat ons weer sal leer om ons kop op te tel, om leven in die oë te kyk, maar meer is dit om oor ons leven te kyk, en op te kyk, na God, want sien, as jy opkyk na God, dan kan jou skouers nie hang nie, it's not possible, dis nie, jou lichaam kan het nie doen nie, jy kan nie opkyk en jou skouers gelijk hang nie, is een bietjie moeilik, is moontlik, maar jy gaan sukkel om te loop, en ek en jy, God wil vir jou meer hê as hierdie. Dit gebeur wanneer ons klein kindertjies is, dan ontdek ons hierdie ding, dat papa en mama het altyd nog enetjie. Jou pa en ma het altyd nog een blokkie chokolade, altyd nog een sweetie, altyd nog een suigstokkie. En dan, ek weet nie in jou huis nie, ek dink in my huis was het nog nana. Of dit was een kla, net een kla. En wanneer ons hierdie reeks boodskappe aanpak, dan hoop ek dat jy in jou agterkop die hele tyd die beeld het van die absolute volmaakte pa, die God wat jou so onbeskryflik lief het, dat hy sy seun vir jou gestuur het, dat jy hierdie volmaakte beeld van 'n volmaakte pa sal hê, wat in absolute liefde teenoor my en jou wil optree, wat genuine net die beste vir my wil hê. So as jy jou Bybel saamgebring het, wil ek vraag dat jy saam met my sal blaai na Efesiërs 3 vers 18 toe. Efesiërs 3 vers 18 is net na Galasiërs en net voor Filippense. In Efesiërs 3 vers 18, ek wens eindelijk vanoggend ek kon het vir jou die Engelse vertalings uitlees. Joch, as een van die Engelse vertalings wat het verskriklik mooi vertaal. Maar in elk geval, Efesiërs 3 vanaf vers 18, mag jy in staat wees om saam met al Godse mense, al hierdie mense wat om ons sit, wat saam met jou vanochtend hier is, wat hierdie video gaan luister, mag jy in staat wees om saam met al die mense wat God lief het, te begryp hoe breed en hoe lang, hoe hoog en hoe diep Godse liefde is. Dan sal jy Christusse liefde, wat alle verstand te boven gaan, met ander woorde, Christusse liefde wat groter is as die realiteite van jou leven, wat groter is as dit wat jou gedagtes aan kan dink,
Daai liefde zal je beleef. Mag je heeltemal met die volheid van God vervul word. En dan hierdie woorde. Hy moet geprys word. God, wat die mag het, om door die kracht, die dynamis, wat in my en jou werk, die kracht van God, wat in ons leef as sy kinders, oneindig meer te doen, as wat ons vra, of dink om te vra. Hy moet geprys word, hy wat die mag het, om door die kracht wat in ons werk, oneindig meer te doen, as wat ons dink, om te vra, of actually vra. In een van die Engelse vertalings is het so vertaal, exceedingly abundantly more. Mag God exceedingly abundantly meer in jou leven doen, as wat jy vra, of selfs dink om te vra. Dis een van die amazingste blessings, wat oor die kinders van God uitgespreek word, in Godse woord. Iemand het die exceedingly abundantly more een keer in Afrikaans probeer vertaal, en hulle het gesê, ek weet nie of jy al gesien het nie, as jy iets in een houer ingooi, dan, soos as hulle nou koffie maak, ken julle as hierdie baristas koffie maak, dan gooi hulle die koffie, ek wou gesê het koffie moer, maar is een lelike woord, die koffie, gemaalde koffie, gooi hulle na die houer, en dan vat hom, en dan stampel hom so, en hulle maak seker, hy is vol, hy is ingestamp, daar kan niks meer ingaan nie. En toe sê hulle die exceedingly abundantly more, is propvol ingestamp. Dis hoeveel oor my en jou uitgespreek word. Mag ek en jy dit beleef, dat God deur sy liefde, deur sy kracht wat in my en jou werk, deur dit wat Christus vir ons kom doen het aan die kruis, deur die grootheid en die kracht van God, mag ek en jy elke dag beleef, dat God vir jou meer doen, as wat jy selfs bid. En dis die agtergrond, dis die tekst wat ons elke Sondag vir hierdie reeks aan die begin gaan lees, dis die agtergrond van hierdie reeks. En wanneer ons praat oor, daar moet meer wees, dan moet ons net eers gegooi die fondasie lê. En ons moet eers bietjie gaan krap aan hoe God dink en hoe mense dink. En hoe mense dink, wanneer het by God kom, is daar twee types mense, daar is die dromers, wat God lief het, en in een verhouding met God leef, en hulle het sê, maar God wil vir my meer hê. Johannes 10 vers 10, God sê, ek geef jou leven, en ek geef jou leven in oorvloed. Jeremia 29 vers 11, God kom en hy sê, ek gee jou hoop en 'n droom en 'n toekoms. Hierdie vers wat ons so pas gelees het, God wil vir jou meer gee, as wat jy kan bid, of dink om te bid. Maar dan is daar die noodlotters, wat God lief het, hulle leef in een verhouding met God, en wanneer het kom by Godse plan vir hulle leven, dan het hierdie houding van, God sal besluit, God weet wat goed is vir my, laat Gods water maar oor Gods akker loop, uitgespaar deur die genade, ken julle sulke gelowiges? Hulle ken God, hulle praat van sy genade, maar hulle leef nie in sy genade nie, want sien genade, die woord genade beteken onverdiende guns. Met ander woord, het gaan met my beter as wat het met my verdien om te gaan. Nee? So wanneer ek sê uitgespaar deur die genade, is ek het, moet ek het nie so met een armsalige, ek is amper dood type stem uitspreek nie. Want sien, wanneer het by God kom, is meer, meer. Hoe weet ek dit? Die skepping vertel het van my. God het nie gestop en gesê, ek gaan vir jou aarde gee met een van elke blommiekie, en dan sit ons in een museum en dan gaan jy gaan kyk, daar is net een van elke soort blommiekie nie. Gaan ry na Makwaland, en dan sien jy, hoe maak God blomme? Somme net, vir die pret, een seisoen, een paar maande, woeps, dan is hulle weg. Gaan Cheerio Gardens toe, hier Augustus, September, Oktober, dan sien jy, een skouspel, God on display, God wat so bietjie brek, want hy kan. Kyk op in die aand na die sterre. En die wetenskap sê vir ons dat sterre word bygevoeg die heeltyd. Daar word sterre gebore die heeltyd. God hou aan om sy meer op display te sit. Dis wat God doen. So wanneer God sê, hy soek meer vir my en hy soek meer vir jou,
dan soek hy regtig meer. En as ek en jy, nou, daar is een klomp voorbeelde wat ek kan vat in die Bybel, maar kom ons vat die voorbeeld van Josef, ek kan die voorbeeld van Daniel en die leeukuil storiekies ook vat, maar kom ons vat Josef, ons kan oor David praat, ons kan oor Abraham praat, maar kom ons vat Josef, hy word gebore, as jy nie sy story ken nie, Josef word gebore, hy is die 11de van 12 seuns, so hy is nie regtig belangrik in sy pa's huis nie, maar hy is, vir een of andere rede is hy sy pa se favorite. Ek weet nie hoekom nie my was. En sy pa geef hom hierdie dream, hierdie technicale dream code, en Andrew Lloyd Webber het daar oor een verhoogstuk geskryf. En, code of many colors of so iets of so iets. En, dan word Josef se boeties jaloers, want hy kry twee drome, en in sy drome buig allemaal voor hom sy pa inkluis, en hulle raak erg jaloers, want hierdie kind word voorgetrek, en een dag dan wil hulle hom doodmaak, en dan sê hulle ook, in plaas van hom dood te maak, kom ons vat sy kleren en ons verskeer het, en ons sit het in bloed, en ons sê vir ons pa is dood, en hulle verkoop maar sy slaaf. En dan uiteindelik, as jy die story ken, dan gaan hy deur Potifar se huis, en in Potifar se huis word hy die hoof van die huis, en hy is gebles, en hy gaan amazing tot het, een vrou by hom aanlei, en hy sê nee, en hy loop God se pad, en sy skree ryp, en hy word toegesluit in die tronk, en in die tronk beweeg hy weer op, en hy lê mense se drome uit, en hy word second in charge van die tronk, en hy is net lekker okay, en het gaan met hom goed, ten spuite van die tyd, het feit dat hy in die tronk is, en dan op een stadium, dan het die farao een droom, wat hy nie kan verstaan nie, en dan onthou hulle, maar daar is een ou in die tronk, wat drome kan uitlei, en hy word gebring vir die farao, en Josef word tweede in bevel van Egypte, net onder die farao self, en sy woord word wet, en dan, eventueel, kom buig sy broers voor hom, en sy pa. So as jy Josef se levensverhaal vat, het dit hierdie tendens van op en af en op en af, maar elke op is hoër as die vorige op. En dis 'n baie realistiese beeld van die lewe wat ek en jy leef. Daar is valleys en daar is hills, daar is oppe en daar is affe. Maar vir die kind van God, wat leef uit Godse genade, maar ook gedryf deur sy krag en gedryf deur sy liefde, wat leef deur op te kyk na God en God te vertrou vir hierdie, skies toch meer wat Efesiërs van praat, vir so'n persoon moet dit 'n opwaartse kurwe wees, op af, maar op die ou einde moet dit opgaan. Maar hoekom gebeur dit nie? Hoekom ervaar ons dit nie? En dit gaan ons in hierdie reeks ontdek. En die eerste tree op die pad om dit te ontdek, hierdie meer wat God vir my, wil jou, vir my en vir jou wil hê, is om te besef dat die pad na Godse drome vir jou lewe, die meer wat God vir jou wil hê, die pad gaan deur God self. Dit gaan oor, ek en jy moet God ontdek vir wie en vir wat hy is. En ek wil vra as jy jou Bybel hier het, dat jy saam met my sal blaai na Job toe. Job hoofstuk 11, daar is hy, Job hoofstuk 11, en ek gaan lees vers 7 tot en met vers 9, net vinnig, as jy nie story ken van Job nie, Job het baie gehad, sy kinders was stout gewees, en all the rest, en all the rest, en toe kom die duivel en die Here, en laat een gesprek, en die duivel sê vir die Here, het gaan net, Job aanbid u net, want het gaan met hom goed, dan sê die Here, okay, jy kan enig iets doen, behalwe om dood te maak, en dan verloor Job in een dag alles, behalwe sy vrou, en sy vriende, en dan begin hierdie gesprek tussen Job en sy vriende en God, oor die sin van die lewe en so aan en so aan. En in Job 11, vanaf vers 7, en in Job 39, 40, 41, wanneer God vir Job op 'n toer van die skepping vat, dan gebeur al hierdie besef van wie God is. Job 11, vanaf vers 7, kan jy die geheime van God ontrafel? Kan jy ontdek wat daar is om te weet van die Almagtige? Daar die kennis, om God te kan ken vir, in sy volheid, vir wie hy is, vir wat hy is, is hoër as die hemel. Wie is jy om daar oor te praat? Daai kennis is dieper as die doderyk. Wat kan jy weet in vergelyking met God? Dit is groter as die aarde en breer as die see. Hoekom lees ek het vir jou? Want sien, vir my en vir jou, om God se meer te ontdek, vir my en jou lewe, moet ons agterkom, dat God is groter as. Hy is groter as enige probleem, maar hy is ook groter as jou verstand. Hy is groter as enige terugslag, maar hy is groter as enige iets wat jy kan dink. Hoekom is dit nodig, dat jy dit verstaan?
Hoekom is dit nodig dat daar hierdie mysterie moet wees van wie God is? Want als je God in een boksie kan druk, als je God kan verklaar en alles kan weet wat daar is om te wees van God, dan net op die oomblik het jy God niet meer nodig nie. Sê gou vir my, wie van julle kan vir my sê wat morgen gebeurt? Ek weet wat jy kan vir my sê wat jy beplan vir morgen. Maar of dit gaan gebeur, nee. Wie hier kan vir my sê wat is die dag wat jy gaan doodgaan? Wie hier kan vir my sê of die Springbokke vanaand se game gaan wen? Ons hoop so. Ons het nodig om te wen. Maar kan jy dit sê na laas naweek nie regtig nie? Sien, in die mysterie van God, wie weet wanneer kom God terug? Kan jy vir my sê, wanneer kom God, kom Jesus weer op die wolke, wanneer kom haal hy sy kinders? Kan jy vir my sê, is ons nou in die einde van die wereld, ons het woensdag aan daar oor gepraat, kan jy vir my sê hoe God se kop werk? Ek wil 'n groot stelling maak, ek het nog nooit in my hele bediening gemaakt nie, maar is die waarheid. Jy kan makkeliker 'n vrou verstaan as wat jy God kan verstaan. En enige man sal weet, dis 'n groot stelling. Praat ek hier waar? Selfs vrouens sal saamstem op daai. Wanneer ek en jy besef en ons leef in hierdie wete dat God is hierdie Vader wat my onbeskryflik liefhet en die beste vir my wil hê, soos enige goeie pa, maar hy is groter as enige iets wat ek kan verstaan. Ek kan die Bybel ken, van voor tot achter, ek kan het opsê soos 'n rympie, ek kan al die worship songs op aarde ken, en die grootheid van God besing, so lang soos wat ek lewe, non-stop. Jy sal nooit die grootheid van God besef nie. Daarom sê Hebreërs 11 vers 1, wat ek nie nou toe na toe gaan blaai nie, ek gaan het sommer net so offhand quote. Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof is 'n vaste vertroue in iets wat ek nie kan sien nie. So as ek op soek is na God se meer in my lewe, dan begin dit by die vraag, wat is God se wil vir my lewe? Hulle sê dat as jy in 'n verhouding is met God en as jy God ken, dan sê die gemiddelde Christen wat God ken, vra hierdie vraag ten minste een keer 'n jaar. Ek dink is 'n baie swak meningsopname gewees en die mense wat het ingevul het was oneerlik. Ek vra dit ten minste een keer 'n week. At least. As ek voor 'n situasie wat ek sê, wat is God se wil? Wat is dit wat God in hierdie situasie wil hê? Ek moet nou met hierdie mense oor hierdie saak praat. Ek moet saam met iemand bid wat gediagnoseer is met kanker. Wat is God se wil? Wat is God se wil? En elke een van ons het op 'n ander level het jy hierdie vraag van wat is God se wil vir my lewe? As jy op in die skool is, moet jy vakke kies. Watse vakke moet ek kies? Waarheen is God op pad in my lewe? As jy klaar is met skool, dan moet jy studierigting kies of 'n klerkskap kies of 'n internskap kies of jy moet by jou pa se besigheid inval of by 'n boerdery inval of jy moet wat ook al, jy moet hierdie pad vind wat God vir jou het in jou lewe. En so gaan het aan. Ek is jammer om dit vir jou te sê vir die res van jou lewe. Jy kan dink jy gaan hier bly vir die res van jou lewe en dalk is God se plan vir jou 'n ander plek, 'n ander seisoen. Ek weet nie. En dis die punt. Dis die mysterie van God. So as ek God se meer wil ontdek vir my lewe, moet ek nader kom aan God. Kan ek jou iets vra? Jy gaan dit nie onthou nie, maar probeer jouself indink. Toe jy 'n klein seentjie of dogtertjie was, het jy geworry oor môre? Nee. As jy jou pa se hand so met jou klein handjie vasgehou, jy vat net sy vingertjie so. Dis al wat jy nodig gehad het. Dis al wat jy nodig het. My pa is groter. Ek loop saam met hom net een tree op 'n slag. Sien jy daai prentjie? En as ek en jy wil God se meer ontdek vir ons lewe, dan moet ons wegkom van hierdie Here wys my waar ek oor 5 jaar, waar ek oor 10 jaar. Dis een van die swakste vrae wat jy in 'n onderhoud kan vra, so by the way. En as iemand ooit in 'n onderhoud vir jou vra, wat is jou 5 jaar plan, wat is jou 10 jaar plan, dan sê jy, weet jy, ek en die Here praat daaroor, maar hy het nog nie vir my gesê nie.
ek sou graag dit en dit wou doen, dis graag wat ek sou wou sien in my lewe, maar wat gaan gebeur, dis in Godse hande. Dan kan ons sommer nie onderhoud weet hoe glo jy ook. So, die antwoord na Godse meer vir my in jou lewe lê in 'n nadere verhouding met hom, om al meer te besef hoe klein ek is, en dat my handjie skaars om sy vinger pas, en dat ek een tree op 'n slag saam met hom loop, want hy is in beheer van die toekoms, en ek as gevolg daarvan hoef ek nie te worry oor môre nie. En op 'n ander, as ek het op 'n ander manier wil sê, gaan ek vir jou sê, om God se meer te ontdek, beteken, ek moet in geloof begin leef. Geloof is hierdie absolute afhanklikheid, dis hierdie klim uit die boot, loop op die water saam met die Here wat ons nou van gesing het. Maar ons as mense wil nie daai ding doen nie. Jy wil nie God vertrou een tree op 'n slag nie, jy soek ten minste 10 tree vooruit. Ons het polisse en ons het versekering en ons het al hierdie sekuriteite wat ons vir onsself opbou en ons het beleggings wat daar lê as jy gelukkig is en jy bou hierdie lewe wat redelik veilig is. En voor jouself kom kry, val jy terug in hierdie gemakzone. Hierdie van staan op, gaan werk toe, doen jou dingetjie, sê jou sê, tik wat jy moet tik, praat wat jy moet praat, wat ook al het is wat jou werk is, pluk wat jy moet pluk, slag wat jy moet slag, sny wat jy moet sny, whatever het is wat jy moet doen vir 'n lewe. Gaan huis toe, eet, tap dalk vir jou vrou 'n bad water in, kry dalk jou voete gevryf, ek weet nie wat in jou huis gebeur aan die einde van die dag nie, kyk 'n storieetjie op TV, binge watch een of ander series, klim in die bed, wash, rinse, repeat, wash, rinse, repeat. En voor jouself kom kry jou lewe verby en jy het niks gegroei nie. Jy het nêrens nader gekom aan God se meer vir jou nie. Ek wil dit vanoggend ongekwalifiseerd sê. Ek weet nie waar jy is in jou lewe nie. Maar ek weet waar jy nou is, is nie waar God jou wil hê nie. God wil meer hê as wat jy nou het. Hoe weet ek dit? Want as God vir jou meer gee, is daar meer seën vir die mense om jou, is daar 'n groter kans dat die mense om jou hulle lewe vir die Here gaan gee, want hulle gaan God se seën en God se guns en God se liefde sien in jou lewe. Maar as jy hierdie sê ek is God lief en jy het hierdie arme, ekskuus ek leef lewe, dan gaan mense sê dis nie 'n God wat ek wil aanbid nie. So kan dit ongekwalifiseerd sê God wil meer hê vir jou lewe. Maar pas op. Daar is 'n pitfall. Want ons dink, van die wêreld leer ons verkeerd. Ons dink, as ek meer doen en ek haal my targets, dan kry ek 'n bonus. Daai worteltjies wat vir ons gehang word, nie? Hoe meer ek doen, hoe meer kry ek. En dan gaan ons na die Here toe, en dan dink ons dieselfde. Ek moet meer kerk toe gaan, ek moet meer Bybel lees, en ek moet meer bid, en ek moet ergens, jy weet, vuil op my hande vuil kry en een of ander township 'n shack gaan bou of ek weet nie wat nie, jy moet een of ander ding doen en God moet dit raak sien en God moet net sien, ek doen. Ek het vir jou nuus, jy kan doen wat jy wil as dit nie is wat God se plan is vir jou lewe in jou tyd gemors. As jy dit doen met die verkeerde intensie, as jou intensie is Here sien my raak, bless my asseblief, gee my daai meer want ek doen meer, dan sê die Here, sorry, jy kla jou seën weg op aarde, want jy het dit gedoen vir al die shine en vir al die feedback wat jy kry, jy het dit nie gedoen vir my nie, jy het beslis nie gedoen vir jou toekoms nie. Om meer te doen, wanneer dit by God kom, is 'n natuurlike reaksie op die feit dat ek God beter ken. Hoe beter ek God ken, hoe liewer ek vir God word, hoe meer God se Heilige Gees in en deur my lewe werk, hoe meer sal ek wil Bybel lees, hoe meer sal ek wil bid, hoe meer sal ek wil doen vir God. Hoekom? Ek doen dit uit dankbaarheid, maar ek doen dit ook gedryf deur liefde. Paulus praat daarvan dat ons doen wat ons doen, gedring deur God se liefde. As ek en my vrou mekaar opreg liefhet, genuine opreg liefhet, dan doen ek nie goed sodat ek een of ander voordeel daaruit gaan trek nie. Dan doen sy nie goed vir my, sodat sy een of ander voordeel daaruit kan trek nie. Ons doen dit genuine net, omdat ons mekaar lief het. Dis al. En ons verwag niks terug nie.
So moet asseblief nie in daai gat inval, dat ek wil nou God se meer ontdek vir my lewe in hierdie reeks en in hierdie tyd. So wat ek gaan doen is ek gaan meer doen. Want hoe meer ek doen, dan kry ek dalk 'n bonus by die Here en 'n pat op die kop. God doen nie daai nie. Sorry. Die pad na God se meer toe lê in 'n dieper, nader verhouding met God. 'n Verhouding waar ek groei in my afhanklikheid, groei in my afhanklikheid van God en krimp in my selfafhanklikheid. Krimp in hierdie geval van dat ek dink ek het die antwoorde, ek beplan vir môre, ek weet waarheen ek gaan, wat ek gaan doen, ek weet waarheen ek op pad is. Dis die mees voorbarige ding om te doen. Dis letterlik om vir die Here te sê, skuif een kant toe, ek is in beheer. En try dit vir size. Ek beloof ek het al baie in my lewe gedoen, try dit vir size en vir die Here een kant toe geskuif en 100% sonder uitsondering het ek 'n gemors van die saak gemaak. God se meer kom uit daai dieper verhouding. En God definieer meer anders. Sien, as ek en jy meer hoor, dan hoor ons 'n beter bankbalans, 'n groter huis, meer karre in my garage, meer mense wat dink ek is amazing, wat opkyk na my en my ego vir my streel. Ek moet voel ek loop op die wolke. Dan het ek God se blessing oor my lewe. Ek het nuus vir jou, ek het nuus vir jou. Ek loop dan se pad saam met iemand so op afstand. Nie in dynamis nie, net iemand wat ek ken. En sy vrou is regtig siek. Janian siek. Ek is jaloers op sy geloof. Ek is jaloers op God se meer in sy lewe. Daai man verstaan van God vertrou. Daai man verstaan van dankbaar wees, ten spyte van my omstandighede. Daai man het agtergekom dat meer het niks te doen met 'n bankbalans nie. Meer het alles te doen met die feit dat ek God se hand vat soos 'n kind en net my hand om sy vinger sit en sê, Here, net vir vandag. En daai en hy en sy vrou klim uit die boot elke dag. Vertrou God meer as wat ek sou. Dis God se soort meer. So as jy God se meer wil ontdek, klim uit die boot, loop saam met God op die water, vat sy hand, vertrou hom een tree op 'n slag, en ontdek meer van die grootheid van God. En hoe meer jy van God ontdek, hoe meer besef jy hoe min weet jy. Hoe ouer ek word, ek het gister vir Shamain gesê, hoe ouer ek word, hoe meer kom ek agter, hierdie is die baan waar ek in kan speel. Dis wat God vir my gegee het in terme van gawes, talente, kennis en wysheid. En as iemand vir my iets vra buite daai lyne, dan sê ek al makliker nee. In die week het my een van my kinders my gevra, "Pra, help my hiermee." Toe sê ek nee. Ek kan nie. Ek het nie die kennis nie. Jy kan vir so iemand vra of jy kan vir so iemand vra, maar as ek dit doen, gaan ek 'n gemors daarvan maak. En ek is pa genoeg en ek het jou lief genoeg om vir jou te sê, ek gaan 'n gemors daarvan maak. So ek gaan nie probeer nie. Ek is gewillig, maar ek kan nie. En as ek en jy daai ding begin snap, dat God het 'n plan vir my lewe, en hoe meer ek dit ontdek, hoe nader loop ek aan hierdie een goue lyn, hierdie goue draadjie wat God vir my uitgestippel het van my geboorte af. Ek bid met alles in my dat ongeag hoe ver jy van God af voel, ongeag hoe ver jy van God afgedryf het, ongeag hoe lank terug jy sy vinger gelos het, hoe jy net in 'n gemaksone verval het en nie regtig erg afhanklik is van God nie. Jy gaan maar net deur die emotions. Of dalk het jy met sonde en verkeerde keuses 'n serieus afdraai pad gevat, ek weet nie. My gebed is dat ongeag waar jy is,
dat jij in die komende weke al meer zal beseffen dat God is groter as jou probleme. God het een plan voor je leven wat meer is as wat het nou is. En dat jij zal groeien in jouw afhankelijkheid van God. En dat hij al meer hierdie pa sal wees en jij al meer hierdie kind sal wees wat net sy vinger vat. En voor jezelf kom kry, loop je op die water. Doen jij die onmoontlike met jouw leven. Vat God jou op plekke wat jij niet gedink het moontlik is nie. Groter is wat jy bid of dink om te bid. Mag jy dit ontdek. Amen. Kom ons bid saam. Heere God, ek wil begin saam met elke mens hier. En ek wil bely dat ons partij keer in een boksie druk. En u so groot maak soos ons eie planne. Of u probeer verklaar of dink ons het u uitgefigur. Heere, u pas in geen boksies nie. U is groter as dit alles. U gedagtes is hoër as ons in. Heere, u weet alles van ons levens. Heere, ek wil bid vir elkeen wat hier is en elkeen wat die video kyk. En ek wil bid en vraag Heere, dat waar ook al hulle is in hulle lewe, dat hulle nader sal kom aan u. Nader sal beweeg in hulle afhanklikheid van u. Dat hulle meer kind sal word. Meer klein kindjie sal word wat opkyk na papa, nie worry oor môre nie. Want papa verstaan môre. Ek verstaan net, hou God en hou papa sy hand vas. Mag ons dit word. Heere Jesus, u self het gesê, dis makkeliker vir 'n kind. Om te verstaan, om te glo. U self het gesê, word soos kinders, glo soos kinders. Heere, dit is my gebed vir elke een van ons, dat ons daai vlak van afhanklikheid sal ken. Dat ons sal verstom staan voor die grootheid van God, en vir die feit dat hy nie al ons, dat hy nie al ons vraag antwoord nie, Heere. Want as hy al ons vraag antwoord, sal ons dood neerval, en sal die kennis ons oorweldig. Heere, wees met ons. Ek bid u meer vir elke persoon. Ek bid u meer vir myself, vir my vrou, vir my kinders, vir my huis, vir Dynamis. Heere, u soort meer. Hoe ook al u kies om u meer uit te deel vir ons. Dalk is dit 'n bankbalans, dalk is dit wat ook al. Heere, maar dat wanneer u meer gebeur in my lewe, dat het sal gebeur en dat ek het sal ontvang, dat elkeen van ons het sal ontvang en dit in diens van u sal hou. En sal sê, Heere, hoekom kry ek hierdie meer? Wat moet ek daarmee doen? Hoe kan ek vir u een verskil maak? Hoe kan ek saam met u nog meer groei? Want niks wat ons is en niks wat ons het, is ons in Heere. U leen dit vir ons, selfs ons kinders, selfs die mense in ons lewe word vir ons geleen. Mag ons uit u genade en uit u liefde leef. U onverdiende guns. En Heere, nou aan die einde van nog een maand, waar u vir ons geseën het, waar u vir ons gesorg het. Heere, kom ons en gee ons vir u die dank wat u verskuldig is. Ons gee ons tiendes. Ons gee ons offergawes, Heere, want u is dit waardig. U gee vir ons alles wat ons het. U seën ons elke dag. Kom Heere en ontvang ons tiendes, ons offergawes. Ons gee dit in afhanklikheid en met blymoedigheid. Amen.